Hallo Dinamika familie. Dit is so lekker om elke week so saam met julle te kan kuier en met julle te kan gesels. Ek weet, as julle na my kyk hoe ek hierdie masker opgesit het, dan dink julle seker, Johan, jy verstaan nie lekker hoe werk hierdie masker storie nie. Jy moet hom eintlik oor jou mond en jou neus sit. Nou, ek weet dit, maar ek weet van 'n ander virus, wat ook byna erger is as die COVID-19 een. En daar is ook 'n virus, 'n ander virus wat ons as mens kan besmet. Hierdie virus kan jy probeer ignoreer en hy wil vir jou in die oggende sê om te voel. Dit kan jou emosies beheer en soms kan dit jou totaal en al beheer laat verloor. Hierdie virus kan jou laat seer en kwaad voel en dit herinner ou baie vinnig aan jou verlede en al jou tekortkominge en al jou foute. En hierdie virus maak 'n mens baie vinnig moedeloos en kan jou selfs in 'n gat laat insak. En hierdie virus waarvan ek praat is jou en my gedagtes. Jou en my ongesonde en negatiewe gedagtes. 'n Paar weke terug was die dra van maskers daarom eintlik baie snaaks geweest. Nou weet baie mense het gesê, ek sal hierdie masker nie dra nie. Ek gaan nie rondloop met 'n masker op my gesig nie. En wel vandag is dit verpligtend. En dit het sommer gou 'n groot modegier geword. As jy kyk na al die verskillende kleure en die verskillende style en goed wat mense op hulle maskers sit, sodat dit net so 'n bietjie mooier kan lyk. Maar dit is belangrik om hierdie maskers te dra, so die regering van ons vra om te doen, want op die oomblik is die doel van die dra van maskers om die verspreiding van die COVID-19 virus te beperk en die virus ook van jou en my af weg te hou. Maar ek dink 'n groter infeksie wat ook gevaarlik is nie soseer die infeksie wat jou longe en jou liggaam aanval nie, maar is 'n virus wat ons gedagtes infekteer en maak dat ons meer vrees, meer bekommerd is en ook baie vinnig teneergedruk raak. Dit is daarom so belangrik dat ons juis in hierdie tyd baie versigtig gaan wees. Watter gedagtes, watter gevoelens, watter denke ons gaan toelaat om in ons gedagtes in te kom. Koning Salomo, wat die wysste en die slimste man nog ooit was, en ooit sal wees, skryf 'n brief aan sy jong seuns om hulle te help in hulle toekoms as jong manne. En dit is vreeslik interessant dat koning Salomo nie raad gee vir sy seuns oor hoe om te regeer en wat hulle eendag gaan moet doen in die werksplek of hoe om met geld te werk nie. Nee, hy kom gee vir hulle elkeen 'n masker. Nie vir hulle neus en mond nie, maar hy gee vir elkeen van sy seuns 'n masker vir hulle gedagtes. En hoor wat skryf hy in Spreuke 4 vers 23 in die Message Bybel, stel dit so: Keep vigilant watch over your thoughts. That is where life starts. En die woord staan nou, keep vigilant. En die woord vigilant beteken om wakker te wees en om baie versigtig op te tree. Ons moet oplet na waarin ons dink en wat ons toelaat in ons gedagtes, want dit wat ons toelaat, dit wat ons dink, bepaal jou en my lewe. Dit bepaal ons optredes. Hoor wat sê die boodskapvertaling van hierdie verse en hy gebruik sulke sterk woorde om die belangrikheid van ons regte gedagtes te beskryf. Daar staan: wees veral versigtig wat jy dink. Jou denke kan jou lewe ingrypend beïnvloed. Hoor wat sê die nuwe lewende vertaling van hierdie vers in Spreuke 4 vers 23. Bo alles, wees versigtig waaraan jy dink, want wat jy dink, bepaal alles wat jy doen. Bo alles, bo ons optrede, bo dit wat jy doen, bo dit wat jy en ek sê, pas jou gedagtes op. Ons het in hierdie pandemietyd soveel redes om negatief te wees, om gedagtes van hopeloosheid te dink en om vrees te hê. Want kyk net na alles wat aangaan, daar is soveel onsekerheid op die oomblik in hierdie wêreld. Maar ons het nie nodig dat hierdie pandemie, hierdie lockdown tyd, ons optrede of ons gesindheid of ons geloof gaan beheer nie. Soos wat ons maskers dra om die coronavirus van ons af weg te hou, gaan ons moet maskers van geloof, maskers van hoop dra, wat ons negatiewe gedagtes en negatiewe denke gaan buite hou, gaan eenkant hou. As Salomo skryf, wees versigtig wat jy dink, dan wil dit eintlik vir jou en vir my sê, ek en jy is in beheer van dit wat in ons hart en ons gedagtes aangaan. Dis nie dat dit net skielik kom en dit kan met ons maak net wat dit wil nie. Nee, ek en jy het 'n keuse
Ons moet besluit wat ons gaan dink. Daar's 'n spreekwoord wat sê, wanneer 'n voël oor jou kop vlieg, is dit nie jou skuld nie. Maar wanneer hy gaan kom nes maak, dan is dit jou skuld. Wanneer 'n negatiewe gedagte kom, en gedagtes kom, en dit kom sonder dat dit jou waarsku, dis net daar. Maar wanneer dit kom, het ek en jy 'n beheer oor, wat gaan ek toelaat om daar te bly? Hoor wat skryf Paulus in Filippense 4, oor wat ons wel kan en moet doen, met gedagtes wat ons gaan help om reg te dink. Hy skryf in Filippense 4 vers 8 die volgende: Weet julle waaraan julle moet dink, in plaas daarvan om julle heeltyd te sit en bekommer? Dink aan dit wat vir God saak maak, dinge wat ordentlik en wat reg is, dinge waaraan God sal dink en waarvan hy sal hou, dinge wat God sal sê goed is. Moenie julle tyd mors om aan allerhande nuttelose dinge te sit en dink nie. God sal julle nie los nie. Hy sal by julle bly. By hom sal julle veilig en gelukkig wees. Wanneer gedagtes van wanhoop en ongeloof en vrees en moedeloosheid soos 'n virus kom om jou en my gedagtes te kom besmet, weet dit die Here is met jou. Hy is by jou. En soos hierdie vers ons sê, hy sal by julle bly. Ek en jy is die meester van ons siel. Ons besluit en ons kies watter gedagtes by ons welkom is of nie. Ons gedagtes het die mag om ons lewens, ons woorde en ons emosies te beheer. Ons kan nie toelaat dat ons gedagtes met ons weghardloop en ons lewens net beheer nie. Ons het al reeds iemand wat in beheer is van ons lewens, en dit is Jesus self. Die kwaliteit van ons gedagtes bepaal die kwaliteit van ons lewens. Ek wil dit weer vir jou sê. Die kwaliteit van ons gedagtes bepaal die kwaliteit van ons lewens. Spreuke leer ons mos, wees versigtig wat jy dink, want dit wat jy dink, kan jou en my lewe ingrypend beïnvloed. Kom ons kies ons gedagtes reg. Kom ons vul ons denke met dit wat mooi en dit wat skoon en dit wat lieflik en dit wat waar is. En dan sien dan en ervaar hoe God met sy vrede en met sy hoop en met sy moed weer in ons harte gaan laat opstaan en ervaar weer die Here is met ons. Pas jou gedagtes op, pas jou hart op en kom ons bring ook eer aan die Here deur dit wat ons dink en dit wat aan ons hart aangaan. En sodat ons op die ou end net sy vrede en sy genade ook kan ervaar en beleef. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons genade gee. Dat ons selfs in hierdie tyd waarin ons leef, hierdie lockdown tyd en hierdie COVID-19 pandemie tyd, dat U vir ons genade sal gee om reg te dink. En op hierdie oomblik is daar soveel negatiewe dinge wat in ons gedagtes inkom, bekommernisse, onsekerheid. En help ons Here dat wanneer hierdie gedagtes kom, hierdie negatiewe, ongesonde gedagtes, help ons Here om dit nie toe te laat om te gaan lê in ons gedagtes nie, maar dat ons dit sal vervang met gedagtes van hoop en van vrede. Here, kom sit vir ons 'n masker oor ons gedagtes. Kom sit vir ons beskerming oor ons gedagtes, dat ons ook deur dit eer in U sal bring. Ek wil bid vir U guns, ek wil bid vir U vrede, ek wil bid vir U teenwoordigheid en U liefde oor elkeen wat aan my luister se lewe vandag. Hou U hand oor hulle, dra hulle en seën hulle in die wonderlike naam van Jesus. Amen.